Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. Ons is hier in Psalm 23 en ek wil vandag vir jou vers 5 lees. Hy sê: U berei vir my 'n feesmaal voor die oë van al my vyande. U verwelkom my as 'n eregas deur my kop te salf met olie en my beker oorvol te maak. As ek aan hierdie skrifgedeelte dink en oor hom wonder wat dit als kan beteken, is daar 'n paar punte. 1, die feesmaal van die Here, die lewe wat die Here vir jou gedek het. En ek kom so agter, ons as mense is amper net nooit tevrede nie, nê? Daar's altyd nog iets wat jy graag op die tafel sou wou hê op jou feesmaal. Ons vergelyk met ander en ons sien hierdie ander ou het 'n hoenderboutjie en ek het nie 'n hoenderboutjie nie. Ons sien daai ou drink druiwesap en ek drink nie druiwesap nie en ons is onvergenoegd met die feesmaal wat God vir jou en my voorberei. So, wil jy die vandag net eers dankie sê vir jou feesmaal, jou werk, jou huis, jou kar, jou lewe, jou kinders, jou alles in jou lewe is deel van die feesmaal wat God vir jou gedek het en geniet dit net. Moenie net altyd iets anders wil hê nie. Dan sê hy en hy salf jou kop. Hy gee vir jou gawes wat jy mee kan gaan leef. Gawes wat vermoëns, talente en weer 'n keer, hoe vergelyk ons? Ek wens ek kon soos daai en sing. Ek wens ek kon soos daai werk doen of daai gawes hê. Net geniet dit wat God vir jou gegee. Die gawes waarmee hy jou kop volmaak of salf. En dan, hy maak ons bekers vol. Hierdie bekers volmaak is vir my iets van, leef jy met 'n vol beker of met 'n leeg beker? Half vol of half leeg, né? Dit is 'n keuse wat ek en jy het om te sien, hy is 'n herder en hy gee vir my wat ek nodig het. Hy gee vir my al hierdie goedheid in hierdie guns en hy maak my beker vol. Kom ek en jy sê eerder dankie vir die feesmaal, die gawes en die vol beker wat ons kan geniet in ons lewens. Hemelse Vader, baie dankie. U is 'n goeie herder. U kyk na ons, u sorg vir ons en u maak ons bekers vol, Here. Dankie daarvoor. Dankie vir ons almal se feesmaal, elkeen se lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.